Ons is by deel 8 van die skool van die bonatuurlike en ek gaan vanaand met julle gesels oor bevryding. Dit is my 'n baie groot voorreg, dankie pastoor Henry vir die geleentheid. En het is goeders waarmee ons baie te doen het. Ek het nog nie so baie daarmee te doen gehad soos pastoor Henry nie, maar ek het gelukkig 'n goeie leermeester in die saak en dit is vir my altyd wonderlik en lekker om by hom te kan leer. Want soos ons allemaal weet is dit standvastige lering en het werk. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die groot en wonderlike voorreg dat ons het, Here, om aan die voete te kan sit en die woord te kan hoor. En mag, Here, U aan die woord wees vanaand. Sit my op die agtergrond, Here, sodat U voor kan staan en met die mense kan praat, Here. Sodat die mense kan vrykom, dat U vir mense kan vry wees, Here. Dat hulle die lewe kan lewe wat U vir hulle beplan het. En ek bid, Here, dat U dit in ons sal wakker maak. En ek bid, Here, dat U woord in ons sal laat verandering bring. Want dit is wat U woord doen. U woord was ons. En U woord berei ons voor vir groter dinge. Ek eer en ek loof U daarvoor in Jesus naam. Amen, amen, amen. Ek gaan begin deur 'n skrifgedeelte te lees in Lukas 11, vers 24 tot 28. En hierdie topic van bevryding, terwyl die van julle wat Bybel sê daarna toe beweeg, is 'n baie interessante topic. Is iets wat veral, het ek al agtergekom, onder jong mense 'n heavy nuuskierigheid opwek. Want ons praat van demone, en ons praat van geeste, en ons praat van allerlei weird goede. En hulle is baie nuuskierig. Ek onthou as ons by die hoërskool was, is daar 'n klomp vrae gewees, en is daar altyd vrae as wat uitgekom het. Het dit oor hierdie goed gegaan, demoniese aktiwiteite, engele ensovoorts. So dis iets wat mense iets van weet, maar ek wil amper by sê nie altyd noodwendig geskriftuurlike iets van dit weet nie. Hulle het prentjies en goeders wat vir geskep word en geskets word deur die media. En dis nie noodwendig altyd hoe die goeders werk nie, maar kom ons lees die geleesde gedeelte in Lukas 11, 24. Jesus is aan die woord en hy sê, wanneer die onreine gees uit die mens uitgegaan het, gaan hy deur waterlose plekke en soek rus. En as hy dit nie vind nie, sê hy, ek sal teruggaan na my huis waar ek uitgegaan het. En hy kom en vind dit uitgevee en versierd. Dan gaan hy en neem 7 ander geeste slegter as hy self, en hulle kom woon in en woon daar. En die laaste van daardie mense word erger as die eerste. En terwyl hy dit spreek, het 'n vrou uit die skare haar stem verhef en vir hom gesê, salig is die skoot wat hy gedra het en die borste wat hy gesoog het. En hy sê, ja, maar salig is hulle wat die woord van God hoor en dit bewaar. Demone en geeste is 'n werklikheid. Jesus het sopas daarna verwys dat hy gesê het, as die gees uitgaan. Nou as hy sê die gees moet uitgaan, impliseer hy dat daar 'n gees binne was. Hierdie goed is 'n werklikheid, dis nie goeders waarmee ons moet speel nie, en hulle hele doel en hulle hele mikpunt is om te vernietig. Hulle het absoluut geen goedheid in hulle vir die mens nie, en hulle intensie, en goeders is ook glad nie, om enige goed in ons te verwerk nie, of in enige persoon te verwerk nie. Hulle bring vloeke en bande op mense, en wanneer hulle werk in hulle areas, werk hulle om die mense te skei van die blessing wat die Here vir die mense het. Ek het vroeër gesê dat die media skets 'n prentjie oor demoniese aktiwiteite, oor geeste, wat dit so amper wil kom versag. En daar's 'n geloof, as ek dit 'n geloof kan noem, hierdie weekend, wat glo in 'n ding wat hulle sê, white magic. Dis 'n totaal en al demoniese gedrewe ding, want die duiwel het geen goed in hom nie. Hy het ook geen goed in hom vir jou nie. So alhoewel 'n ding aanvanklik goed mag lyk, gaan dit jou vernietig. Gaan dit jou op 'n punt bring waar dit jou gaan skei van die seëning van die Here af, en dis
wat hy wil hê. Dis presies die inwerking wat die duiwel wil doen. Ons sien dit in Johannes 10 vers 10 waar Jesus die werke van die duiwel totaal en al ontbloot het. Hy sê die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. As daai drie goed in 'n persoon se lewe tuis is, as daai drie goed in 'n mens se lewe funksioneer, is die duiwel besig om sy werk te doen. Het hy dit reg gekry om die mense te skei van die seëning van die Here. En hy is daarop uit. Hy is gereeld op soek na 'n oop gaping en 'n oop deur. In 1 Petrus 8 lees ons dit waar hy sê, wees nugter en waaksaam, want julle teestander. Ek weet veral onder die jong mense, die duiwel en sy goeders is nie jou chommie nie. Hy is jou teestander. Die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en hy soek wie hy kan verslind. Al wat hy soek is 'n oop deur. Dis al wat hy op soek is. Hy loop rond en hy's op soek na 'n oop deur waar hy kan inkom. Jesus sê in Openbaring, ek staan by die deur en ek klop. Nou, alhoewel dit 'n simboliek is dit tog 'n simboliek wat daarvan gebruik maak, dat as hy by 'n deur staan en klop, is daar deure wat ons kan oopmaak, en deure wat ons kan toemaak. Nou, daar's 'n deur vir Jesus, maar daar's ook 'n deur wat nie vir Jesus is nie. En aan daai deur staan die duiwel en hy klop. En hy soek net 'n geleentheid om daarin te kom. Wat is oop deure? Hoe kan ons die deure identifiseer in ons lewe? Die eerste een wat ek hier opgesit het is, deur dit wat jy na kyk, of dit waarna ons kyk en luister. Hierdie punt het mense al vir my in my gesig gesê, jy's te erg. Jy verstaan, dit waarna jy kyk op televisie, het jy gekies om na te kyk. En omdat jy daai keuse gemaak het, het jy 'n deur oopgemaak. Dit wat jy kies om na te luister, het jy gekies om na te luister, en jy maak daai deur oop. Ja. En daai deur kom deur verskeidenheid goed met mense sê. Goed wat daar by televisie voor jou afspeel. En dit is nie net 'n ding wat onder jong mense posvat nie. Daar was 'n ruk terug 'n ding gewees, hierdie paranormal activity, wat hulle baie besig hou. En dan sê hulle, man is bang. Ek weet jy is bang, jy het gekies om na 'n ding te kyk, jy het 'n deur oopgemaak, en vrees het by daai deur ingestap. En dis nie net 'n ding wat onder jong mense posvat nie, dis onder volwasse mense ook. Want daar's goeders waarna ons kyk, en dit is 'n epidemie, as ek dit so kan uitdruk, in die samelewing waarin ons leef vandag. Ons sit die internet aan. En ons kyk na goeders op die internet. Soms kom dit onskuldig, want daar's allerlei weird advertensiekies en goeders wat oppop. Maar net daar maak jy die keuse. En jy klik. En jy kyk vir goed. En 'n ding stap by daai deur in, wat jou lewe gaan verwoes. Pornografie is 'n verwoester. Dis 'n gees wat inkom en hy verwoes jou lewe. Hy dryf jou. Hy manipuleer jou. Jy raak op 'n stadium, is jy op 'n plek waar jy dink, Jesus, iemand moet my net nie raak sien nie. Jy het al gesien, partykeer, of het ek nie seker gesien, ek het dit al gehoor ook, dan sê die mense, is pastoor Henry so deur die banke loop, nee, dan is ek so bang, hy sien my. Hoekom is jy bang, hy sien jou? Wat steek jy weg? Maar dis presies wat sonde doen. Dis presies wat hy oop deur maak, want daai gees hier binne in jou, en dis nie die Heilige Gees nie, want let wel, die Heilige Gees gaan jou na Jesus toe dryf. Die besetene van Gadara was vol demone, hy het legio demone gehad, maar hy het na Jesus toe gehardloop. So, daai gees wat hier binne in jou is, hou jou weg van Jesus af. Nee, hy moet dit nie raak sien nie, hy moet dit nie
ek sien. Nou identifiseer jy iets. Wat jy kyk en waarna jy luister, maak 'n oop deur. Gees dra oor, so daarom is dit belangrik om jou geselskap dop te hou. As jy tussen negatiewe mense is, nie lank nie, dan is jy negatief. Gees dra oor. Vloeke wat oor jou uitgespreek word, is nog 'n deur wat oopgemaak word. Elke liewe dag van ons lewens, ons word dit geleer in hierdie kerk oor en oor en oor en oor en oor, dan sny jy goed af. Selfs goed wat jy nie eers van weet nie. Want my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. So wanneer ons weet van 'n ding, om hom af te sny in die gees, al weet ons nie wat dit is, waar dit vandaan kom, wie dit uitgespreek het, wat daar gesê is nie, ons sny dit af. Want daar's krag in woorde, en daai woorde sirkel in die gees, en hy wag net vir die geleentheid om af te kom. Dan kom hy op 'n dag, wanneer jy juis down is. En daai oomblik wat jy down is, dan kom hy oukie en hy sê, hallo, wie is ek nou? Vloeke en bande deur bloedlyne. Is nie 'n ding wat nie is in hierdie huis nie, maar ons hoor hierdie goeters. My ouma het borskanker gehad, en my ma het borskanker gehad, so ek wag nou maar dat ek borskanker kry. Hallo, dis 'n oop deur. Ek maak daai deur toe. Elke vloek en elke binding, elke bloedlynvloek wat deur die Smit bloedlynvloeke gekom het opgehou by Christoff Smit. As my oupa dood is in 'n longkwal, ek sal nie doodgaan in 'n longkwal nie. Want ek keer dit, ek sny dit af, maar dis 'n oop deur. En ons identifiseer daai deure. As my oupa of my ouma of wie ook al 'n kortie meer gehad het, ek het dit nie meer. Ek sny dit af. Dit stop by my. Maar dis 'n oop deur wat toegemaak moet word. Een van die heel mees effektiefste maniere en oop deure wat daar is om gees oor te dra, is deur die seksuele. En ek wil hierdie aanspreek. Gees dra oor. Dis die mees effektiefste manier om gees oorgedra te kry. Daarom het God seks geskape vir die huwelik. Amen. Buite die huwelik dra dit nie God se seën nie, en kan daar goedjies oorbeweeg en heen en weer beweeg, wat 'n groot impak en 'n invloed in 'n persoon se lewe kan hê. In Amerika het hulle nou hierdie ding, en dit is 'n baie groot probleem wat hulle het in Amerika. Meisies op die ouderdom van 17, 18, 19 het servikulêre kanker as gevolg van seksuele dade. 17, 18, 19. Dat die dokters dan sê, daar is geen meer, of daar is geen kans dat jy ooit sal swanger word nie. Dit is omdat die duiwel seks gebruik wat vir die huwelik bestem was en 'n verwoesting inbring. En hy bring daai gees van krankheid op vrouens en op mans. Daar is 'n siekte wat 'n man kan dra wat hy nooit kan optel nie, want hy gee geen simptome nie. Geen simptome nie. Dit gaan sit binne in die vrou. Sy het geen simptoom vir daai siekte nie. Geen simptoom nie. Sy voel nie sleg nie. Sy voel nie af nie. Daar's geen verandering in haar vroulikheid nie. Geen. Sy kry dit een keer en haar kans verswak met 25% om swanger te word. Sy kry dit 'n tweede keer en haar kans verswak met 60% om swanger te word. En sy sal dit nooit eers weet nie. As sy dit 'n derde keer kry, volgens die medisyne, is haar kans amper nul. Mans dra dit oor en hulle het geen simptome nie. Die duiwel gebruik seks om jou lewe te vernietig, want God het dit vir ons gegee om dit te geniet op die regte tyd, op die regte plek. Amen. En wanneer jy dit doen buite die seën van die Here,
gaan hy inkom en verwoesting saai. Die 6de een uit die aard van die saak is sonde, moedswillige sonde. Sonde maak 'n baie groot deur oop. Uit die aard van die saak, as jy kies om ongehoorsaam te wees en jou 10de wil gee nie waaroor ons nou gepraat het, dan maak jy die deur oop. Ja. As jy kies om teen die woord van die Here op te tree, dan maak jy die deur oop. Hoor nou mooi, as jy kies om te eet soos jy wil eet, en nie na jou liggaam te kyk nie, dan maak jy, ek en jy maak die deur oop vir siektes om in te kom. Ja. Ons het 'n verantwoordelikheid om na onsself te kyk. Al hierdie goeders is goeders wat in die duister gebeur, en goed wat in die duister gebeur, is soos 'n bedekking. Dit maak ons totaal en al onvrymoedig, maak ons veroordeeld voel en dit manipuleer ons. Soos jy wil weet of daar iets is in jou lewe waar daar 'n oop deur is, dan moet jy weet, dis daai een ding wat jou manipuleer. Nee, ek kan nie nou kerk toe gaan nie, want ek kan nie met die Here praat nie, want dis goeders wat ons manipuleer, dis 'n gees wat daar agter sit. Hoe breek ek 'n band of 'n vloek in ons lewe? Die eerste ding is om te besef dat Jesus het reeds die prys betaal en hy het ons vrygekoop. Hy het die prys betaal vir elke vloek. Die woord sê hy het 'n vloek geword, sodat ons nie die vloek hoef te dra nie. Die vloek wat sonde op ons gebring het, vat hy van ons af. En dis die eerste punt om te besef, dat ek kan 'n band en 'n vloek op my lewe kanselleer. Jesus het die prys betaal. In die naam van Jesus Christus word daai goed uitgedryf. Hy het die vloek se prys betaal, in sy naam word dit uitgedryf. So wanneer jy met 'n band of 'n vloek op jou lewe is, dan breek jy daai band en daai vloek in die naam van Jesus. Hy is die een wat die prys betaal het om daai band te breek. So jy breek dit in sy naam. 'n derde punt is, die salwing breek die bande en die vloeke. Salwing is 'n wonderlike ding wat ons reeds oor gepraat het, wat Pastor Henry in detail bespreek het, so gaan kry weer daai reeks. Maar dis regtig so. Die oomblik as die salwing naby 'n band of 'n vloek kom, dan is daar 'n gekrabbery. Dan is daar 'n gekrabbery. Jy hoor die pastoor wil kom kyk. Hoekom? Pastoor Henry loop dus nie, rye deur en hy loop hierdie kant verby en hoekom? Want die salwing wakker 'n ding aan. Hy breek die bande en die vloeke. 'n vierde een is om te erken en te bely. Erken dit en bely dit. Baie kere dan sit 'n mens en ons vind dit veral onder goeders wat mense in 'n moontlike slegte lig kan plaas. Soos byvoorbeeld onder mans, en nie net mans nie, maar kom ons sê maar mans nou, is 'n goeie voorbeeld. Die pornografiese ding. Dit is so verleentheid. Ek wil meantime is almal, meeste van die ouens word daardeur getikel, want ons is mans. En nou bly ek stil, want ek is bang dit kom in die lig. Deur om dit te erken en te bely, bring jy dit in die lig. En wanneer 'n ding in die lig gebring word, Jesus maak ons regverdig. Daarom hoef ons onsself nie meer te verregverdig nie. Hy het ons reeds regverdig deur sy bloed. Ek het nie meer nodig om skaam te wees oor iets nie, want ek het dit uitgebring, ek het dit erken. Ja, ek het 'n probleem. En nou sê ek, Here, ek bely dit, vergewe my. Yes. En dit maak die band se krag oor ons, daai manipulasie wat hy op oor ons gehad het, breek dit. Dit vat sy effektiwiteit weg. Wanneer iemand bevry is, terwyl ons besig is met die skool van die bonatuurlike, en ek dan nou net hierdie ding deeglik wil deurwerk, wanneer iemand bevry is dit jou verantwoordelikheid om vry te bly. Hoe bly ek vry? Die
eerste ding wat ek hier wil noem is wees verantwoordbaar. Die Engelse woord is accountable. Nou wanneer jy erken en bely het, dat jy dit hopelik gaan doen by iemand, wat jou kan verantwoordelik hou, wat jou kan accountable hou, wat jy daai moeilike vraag kan vra. Sê, hoor jy so, okay, jy was nou hierdie week alleen, hoeveel tyd het jy op die internet spandeer? Ja. Verantwoordbaar, accountable. Okay, jy was nou hierdie week tussen mense gewees, en 'n paar van hierdie ouens het jou dalk bietjie gechallenge op jou humeur. Hoeveel keer het jy jou humeur verloor? Wat kon jy doen om hom dalk bietjie meer te betem? Het jy dalk te maklik ingegee? Die accountability factor, dit help. En dan die ander ding is wees eerlik. As jy gesukkel het, of as jy sukkel, wees eerlik oor dit. Wees sê, hoorie so, die persoon wat jy dalk accountable hou, sê, hoorie, ek sukkel, bid saam met my. Ja. Wees eerlik. Dit help jou om vry te bly. Identifiseer en vermy slaggate. As jy weet, jy het 'n probleem met die TV, maak 'n plan. As jy weet, jy het 'n probleem met die internet, maak 'n plan. Ja. As jy weet, jy het 'n probleem met dwelms of met drank, maak 'n plan. Bly weg van goed af wat jou kan intrek. Moenie probeer kyk hoe sterk jy kan wees nie. Want in my vlees is Christoff swak. Maar in Christus is ek sterk. Amen. Soos ek in my vlees met 'n drankprobleem so naby as moontlik verby die borrelstoer gaan probeer loop om hom te wys ek kan. Ek wys hom niks. Want hy gaan volgende week nog steeds daar wees. So in Christus sê ek vir myself, ek vermy hom heeltemal. Ek vat 'n ander pad. So identifiseer die goed en vermy die slaggate. Stel vyandskap in tussen jou en die werke van die vyand. As jy bevry is, moet daai ding jou vyand word. Die duiwel wil jou net vernietig. Jy is vir hom 'n vyand. Maar die ouens is soos Smith Wigglesworth het die ding mooi verduidelik. Hy sien hierdie tannetjie wat aangeloop kom na die busstop toe en daar's 'n hondjie wat net heeltyd so saam met haar staan. En elke nou en dan stap sy en sê, go home, go home. Dan gaan sy weer so eentjie, go home, go home. Sy weer so eentjie, go home, go home. En die mensie kom sy by die busstop en sy sien, die hond kan op die bus. En sy besef, nou moet sy 'n plan maak. En sy trap vas, sy sê, I said get! Stel vyandskap tussen jou en daai ding in. Hy's nie 'n vriend nie. Hy gaan nie môre jou help nie. Inteendeel, môre as jy geval het, gaan hy daar staan en sê, nou het jy droog gemaak. Jesus gaan sê, kom maak reg. Hy's nie jou vriend nie. Stel vyandskap in teen hom. Ja, jy moet daai ding met 'n goddelike haat. Dis hy. Nommer 5. Maak jouself vol met die woord, prys en worship en gebed. Versterk jou in die Here. Versterk jou in die Here. En 'n belangrike een is, word gelei deur die Heilige Gees. Die Heilige Gees is getrou. Kyk, jy dink jy's op pad na 'n werksfunksie toe, nee, maar daar wag iets vir jou. Jy dink jy's op pad na 'n vriend toe, maar daar wag verleiding en misleiding vir jou. Jy dink jy's op pad hiernatoe of daarnatoe, of jy dink jy's besig om iets ouliks te kyk op die televisie, maar daar wag iets vir jou. Word gelei deur die Heilige Gees. As hy sê moenie, beteken dit nie, hou nog 'n rukkie aan, push the limits,
en as ek nou rarig voel, dit raak nou so warm hier binne in my, dat ek kan nie meer stil sit nie, dan doen jy dit nie meer nie. As hy sê moenie. As hy sê hou op. Want Jesus wil ons vry hê. Hy het 'n volle prys betaal vir ons vryheid. Hy het 'n klomp seëninge vir ons, want die B-gedeelte van Johannes 10 vers 10 sê, maar ek het gekom, sodat julle mag lewe en oorvloed hê. Hy wil nie hê dit moet op een stadium in ons lewens sleg gaan met ons nie. Hy wil hê ons moet in vryheid kan leef soos wat ons nou gesing het. Almal kan maar alles weet van my, want ek het niks om weg te steek nie. Dis wat Jesus vir ons wil hê. En omdat hy dit vir ons wil hê, is omdat hy wil hê ons moet die lewe leef en die lewe geniet. Hy wil ons nie inperk of die lewe vir ons boring of sleg maak nie. Hy wil hê ons moet die lewe ten volle geniet. En hy wil nie net hê ons moet die lewe geniet nie, hy wil vir ons oorvloed gee, sodat ons die lewe ten volle kan geniet. En dis juis wat die duiwel ons van wil skei. Wat die duiwel ons wil van separate. Jesus wil ons vry hê. Dat ek nie hoef te wonder wat dink wie of wat dink wat, of wat het daai een gesê of wat gaan daai een sê nie. Ek is vry. Want Jesus maak my vry. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U ons vry gemaak het. Deur 'n volkome prys te betaal, Here. Jesus, dankie dat ons kan sê dat U is die een wat al die bande breek. En vanaand wil ons kom in die naam van Jesus. En ons wil elke band en elke vloek in hierdie plek breek. Here, ons sê dat U is ons vryheid. U breek al die bande en U maak ons vry. Here, laat elke vloek in 'n seën verander in die naam van Jesus vanaand. En elke band, Here Jesus, let every stepping stone, every stumbling stone become a stepping stone in Jesus' name. Here, laat ons op die vyand se werke sal trap. Here, want U wil ons vry hê. U die prys betaal en ek spreek vryheid en lewe en oorvloed uit oor elke persoon in hierdie plek vanaand. En ek sê, laat U lewe en U vryheid heers. Laat dit heers, Here. Dankie, Here, dat U ons vry maak, want U is ons bron. Sonder U, Here, kan ons niks doen nie. U is ons krag. U is ons sterkte, Jesus. Ons eer en ons loof en ons prys en aanbid U. U die naam bo elke naam. Die naam van ons oorwinning. Want groter is U in ons as enige iets wat die wêreld daar buite teen ons kan bring. Ons loof en ons prys U in Jesus naam.